me. Help me. Nigga. Damn! Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Aww. Ooh. Waar praat Zone King? Honest freestyle intro. Vir my is dit die beste song. Vir my is dit die beste song. Want ek het al die hele album geluister. Maar ons gaan maar so reactions drop van elke song. En ek, hoe ek gesê het, julle het die patience om te 'n hele uur video te kyk of 2 uur video te kyk van iemand wat net sit en praat. Julle het die patience. Maar ons praat Junior King, die eerste song van sy album. Hey, hey. Yeah. Ek dink is tyd vir my om op te gee, die towel in te gooi. Het touw miskien gaan nou, net 'n bietjie verdwyn. Ek weet hulle gaan my nie missie. Net wat ek kon gedoen het, ek was fokol wat 'n benefit vir mense. Hier is die bullet, boeta skiet my. Skiet. My man sê ek was niks vir mense nie, ek was niks vir hulle nie, net 'n benefit. Amper so, hulle het net iets gesoek van my af. Yes, hulle het net iets gesoek. Het is maar so. Wanneer sy appels of geld het, dan soek hulle net. Dis net 'n benefit vir iemand. Ja, yes, die baie, wag, maar vooraf. Ek was net 'n benefit. Hier is die bullet, skiet my, joh. In te gooi, het touw miskien gaan nou, net 'n bietjie verdwyn. Ek weet hulle gaan my nie missie. Net wat ek kon gedoen het, ek was fokol wat 'n benefit vir mense. Hier is die bullet, boeta skiet my. Skiet my, laat al my probleme fucking uit my siel uit. Skiet my in die brein, laat ek op hoe dink aan 'n seertyd. Genoeg op die aarde, ek soek nie meer tyd. Kom ek vat jou goue dekheid terug. Voor die fame gekom het, was al net simpleness. Ek en my guys in die garage met 'n cylinder. Waas en 'n kop vol ganja is never missing one. 2 trek pype en ek skel as iemand missing is. Hy sê voor die nog, voor allerlei goed. Ek dink net so gechill saam met my manne, gesmoke in die garage en niks so waar en die stress net as iemand missing, stress as iemand missing as hy nie haar is nie. Yes, er gaan een wees die man praat, die wat is die man se type beat? Hoe is die man se type beat? Julle sal nooit verstaan nie. Julle sal net dans op die numbers. Dis 'n dans number die nie. Jy moet luister wat die man praat. Sien sy, dis wat ek van gepraat het. Hy moet boodskappe gee in hulle musiek, sien sy. 'n Message of 'n letter of, sien die man, storytelling. Die man praat van sy life story. En dis die eerste song van die album en dit is klaar so warm. Sê die man nou al. Hulle gaan nie kan koöperent wat Junior King gaan praat nie. Hulle breine gaan nie kan vat nie. Maar praat nie van nog van ek skiet kan, ek doen daai nie. Nee. Storytelling. Dit, ons is hier vir hy. Die beat. Fame gekom het, was al net simpleness. Ek en my guys in die garage met 'n cylinder. Waas en 'n kop vol ganja is never missing one. 2 trek pype en ek skel as iemand missing is. Waarom? Daar was nou iets, die volume was nie lekker nie man. Die volume klink. Grr, grr, grr. Simple times, niemand vra 'n foute in die molly, I just walk by. Niemand ken my naam nie, ek was normal net soos Wag, wat sê man? Wag, hy moet gaan. Is never missing one. Twee trek pype en ek skel as iemand missing is. I was simple times, niemand vra 'n foute in die molly, I just walk by. Niemand ken my naam nie, ek was normal net soos Hawkeye. Niemand sal my plan nie, julle praat nou met die wrong guy. Vat my terug na 'n tyd waar my hele familie nog in 'n huis was. Nou sit daar se family se hart is bietjie koud, net soos hy yskas. Mami, net soos hy yskas. Oeh, en man sê vat my terug na tyd wat ek nie bekend was nie, deur die mall geloop. Niemand het my naam geken nie. Deur die mall geloop, niemand het my naam geken nie. Is 'n foto gevra nie, niks foto's gevat nie. Vat my terug na die tyd toe. En ek vat my terug na tyd toe waar my hele familie nog in 'n huis was. Wat sê nog, ek was normal soos Hawkeye. Marvel, hy's 'n Marvel reference. Hy sê wat, wag. Hy maar sê vat my terug na tyd toe waar my hele familie in 'n huis was. Vandag se families is koud soos 'n yskas. Vat my terug na 'n tyd waar my hele familie nog in 'n huis was. Nou sit daar se family se hart is bietjie koud, net soos hy yskas. Mami, net soos hy yskas. Ek weet ek is nie perfect nie. Ek het 'n gesprek met God en sê hom ek is nie worthy nie. Ek erken al my foute in die fucking eulogy. Ek was 'n poes sometimes and most probably had a fucking big ego, never said sorry. So ek sê dit nou, baie jammer as ek jou agter in die lewe hou. Ek is jammer dat ek top en never came to a show. En ek is jammer oor hoe trauma, maar die moet maar net bou. So fokke uit te fokke op, fuck die negative en los. Al die kak op die net, hou die focus op die bed. Maak 'n lyn as die tyd om jouself jammer te kry. Nee, jy is 'n great, hy's 'n feit. Al die naaiers ken maar byt, hulle is byt. Loop in my skoene, history was gemaak en toe maak ek het dan saam met Doesa 6 maande. Ons het in die hele game geran. Ons is 2 Pumas, dan die game nog one way. You turn when you see Junior, Junior. Fokke opgee, staan op, skud hy dust af, hy's 'n pioneer. As baie Oeh, oeh. My man sê ek het 'n big ego gehad. Ek was 'n P, 'n P, ons vloek hier op die channel hier. Kids friendly, hy man sê ek het 'n big ego gehad. Never said sorry, maar ek sê het nou. Sorry dat ek jou afgedruk het, nooit jou support het nie. Yes, die man praat die. Ek kan sê man, ek kan sê. Hoe kan ek nie nog wil glaze? Man sê, hulle het net die, in 6 maande het hulle die game oorgevat. In 6 maande. Net so. Game geran, ons is 2 Pumas, dan die game nog one way. You turn when you see Junior, Junior. Fokke opgee, staan op, skud hy dust af, hy's 'n pioneer. As baie mense wat jou lewe in hulle hart dra. Fok die mense wat te wesig is, maar bra. Focus op die inner circle, hulle is jou Gaza. Hulle sal jou uit die kussen druk en vir jou in die gevreet kyk en vir jou sê dat jy is nie klaar bra. Jy is nie klaar bra. My brein en my hart staan op skei. Ek smile elke dag, maar die demons wil my gryp. Difficult decisions, net soos Franklin GTA. En as die game het ek die song 10 jaar gedelay. Dis al my gevoelens op 'n plate. Ek sê net dankie Vader, dankie vir die mense in my lewe. Was het nie vir hulle nie, was ek 'n bietjie nader. Was ek 'n bietjie nader. Nee. Wat sê hy man? Wat sê hy man? Jesus my bro, die man rip, ja nou hele stuk die hoor luister, die man spit die. Hoe het even nog gepose daar in die begin, wat hy by verse begint het, die laaste verse begint het, hy laaste stukkie. Dan dink ek dat ek het klaar luister, maar ek gaan het nog weer oor luister gou. En as die game het ek die song 10 jaar gedelay. Dis al my gevoelens op 'n plate. Wat sê man? Net soos die game het ek die song 10 jaar gedelay. So het ek die song al lank al gemaak en nou is dit release, of het hy dit in sy gedagtes of het hy dit klaar neergeskryf? Toe dink hy, ja, ek gaan dit hou. Toe kry hy dit nou, toe drop hy op die album. Ek dink die man, maar het klink nie soos 'n ou stemmie man, het klink soos sy stem nou man, het klink soos sy stem nou. Hy het die song geskryf op of iets, of was al die goed in sy gedagtes, of, hoe kan jy sê, ek het dit 10 jaar gedelay. Hy het alles, hy Wat hy nog gesê het vasgehou om het nou te sê. Ek doen die, ek doen die. Sien jy, ek analyse en analyse. Hulle nog nooit die woorde gehoor in hulle lewe nie. Alles sal jou uit die kus en ruk en vir jou aan die gevriend kyk en vir jou sê dat jy is nie klaar, bro. Jy is nie klaar, bro. My brein en my hart staan op skei. Ek smile elke dag, maar die demons wil my gryp. Difficult decisions, net soos Franklin GTA. En is die game het ek die song 10 jaar gedelay. Dis al my gevoelens op 'n plate. Ek sê net dankie, Vader. Dankie vir die mense in my lewe. Was het nie vir hulle nie, was ek 'n bietjie nader. Was ek 'n bietjie nader. Nee. Jy Junior King, jy Junior King, jy Junior King. Hy sê net soos Franklin GTA het ek die song 10 jaar gedelay. Jy. Hey. Ja, sê wat hulle dink en kom ons maak so om te like en subscribe. En ek post nog 'n bietjie nog video's van Disney, hulle kyk maar, hulle subscribe so. Ek sien julle weer. Help me!